Goeiemôre almal. Baie welkom by hierdie erediens. Ek wil net seker maak almal kan hoor. Kan julle almal hoor daar agter? Dit lyk so ja. Ek's baie bly dan. Dit is belangrik dat almal kan hoor en deel wees. Ook almal wat lewendig inskakel. Ek moet net kyk wat se selfoon is nou die een wat lewendig uitskakel. Ek wil ook vir julle sê baie welkom. En ook die inwoners van Huis Louisa Meiburg, wat ook inskakel op hierdie erediens. Ons het 'n bietjie gesukkel die laaste 2 Sondae met die uitsending. Ons internet koneksie het ook verlede Sondag net weggegaan en toe onderbreek die lewendige uitsending. So ek hoop als werk vandag, julle kan sien, julle kan hoor, julle wat ook aanlyn inskakel. En ek het ook toe maar besluit, kom ons neem het maar ook net op, vir as dit die werkie of as al fout is, dan het ons 'n backup. So dis maar klomp dinge wat mens in plek moet hê, maar ons wil graag hê soveel as moontlik mense moet kan deel wees. En dit is lekker om julle te kan sien wat hier is ook, om saam met julle te kan aanbid en die Here te loof en te prys en saam te luister na die woord. En dit is ook 'n voorreg. Ons moet dankbaar wees vir hierdie dag, vir hierdie mooi dag, dat ons gesond is, dat ons hier saam kan wees. Ek wil vra dat ons ook mekaar sal groet. Ons kan nou nie mekaar groet met die hand nie, maar waai so vir mekaar. Ons is broers en susters in Christus. Dit lyk nie vir my of jy 'n besoeker is vir oggend nie. Maar daar is 'n besoeker, ja, daar is iemand, ok. En ons gee so kruisie uit, wat ons net sê, welkom by Nooit Gedag. So baie welkom. En ek baie keer maak ek ook die grappie, dat ek sê, baie was dalk so lanklaas hier, baie welkom. Hulle voel soos 'n besoeker, as gevolg van hierdie lockdown en so aan. Maar as jy vir die eerste keer hier is ook in 'n lang tyd, baie welkom. Het is lekker om jou ook hier te hê vanoggend. Dan net 'n paar afkondigings. Annemie Blighnout sou vanoggend bevestig geword het as 'n diaken, maar toe was sy in kontak by iemand by haar werk, 'n werkskollega, wat toe moontlik positief kon gewees het met COVID. Maar die persoon het haar toe gaan toets en toe gelukkig het sy negatief getoets, maar net omdat ons 'n bietjie onseker was en moes wag vir die uitslag, het ons besluit om dit eerder maar uit te stel tot volgende Sondag toe. So ek wou dalk het van julle dalk gewonder, gaan dit gebeur? Ons sien haar nie hier vanoggend nie. So ek wou maar net dit uitlig. En dan is dit ook, ek is nou 3 jaar by die gemeente. Die 2 September was het 3 jaar. En ek wil vir julle net ook sê, baie dankie. Dankie vir hierdie reis so ver. Dit is vir my voorreg om saam met julle te kan reis. En ek is dankbaar. Ek is dankbaar vir die Here se leiding en sorg en liefde. Maar ook julle sin, julle ondersteuning en liefde. Baie dankie. En dit is nou maar ander omstandighede. Ek weet, dit is sleg, ons wil saam goed doen, ons wil die gemeenskap van gelowiges ervaar, en daar's mense wat net nie nou kan kom nie, of weens verskeie redes dalk ook baie versigtig is, en ander in hulle gesin in ag moet neem. So, ons verstaan dit, maar ek sien uit dat ons verder reis, en hopelik kan ons binnekort meer geleenthede weer hê om bietjie saam te kom. Ek dink ons moet regtig kyk om iewers 'n potjie kos kompetisie ook te hou. Dit kan baie lekker wees. Dis iets wat ons kan aandink. En dan wil ek ook net, julle kan kyk in die afkondigings ook, Vrydag 24 September is ons Grendel Bazaar. Dit gaan weer 'n deerry bazaar wees. En hier is 'n bestelvormpie ook in, so maak gerus jou bestellings en ondersteun ons ook so. Saterdag verkoop ons ook, as het nie reën nie, worsrolle by die slaghuis, by Van der Stel slaghuis. So, sê as jy so wil help, of jy wil braai, of hotdogs maak, of buns wil smeer,
En dankie vir almal wat dit ook ondersteun. Dit help ons baie en dit help ons om ons roeping ook uit te leef. So baie dankie vir dit. Ek wil nou vra dat ons tot rus gaan, tot rus kom. Jy kan kyk na die kers wat brand, of jy kan net jou oë toemaak, 'n bietjie dieper asemhaal, en net so vir jouself nou sê, jy's nou in God se teenwoordigheid. Ek gaan dan ook met ons ietsie doen wat ons help om tot rus te kom. Elke keer wat jy inasem, kan jy vir jouself sê, my hemelse Vader weet toch alles wat ek nodig het. Jy kan so paar keer dit herhaal. My hemelse Vader weet toch alles wat ek nodig het. Jy kan nou dink aan God se sorg in die skepping. Jy kan dink, dalk het jy vanoggend die son sien opkom, of jy het voels gehoor en gesien, of 'n blom, dalk 'n nuwe plantjie wat opgekom het. Dink aan sulke tekens in die natuur van God se sorg. Elke keer wat jy nou uitasem, kan jy 'n bekommernis noem oor die toekoms. En dan kan jy weer die belofte herhaal. My hemelse Vader weet toch alles wat ek nodig het. As al iets is wat dalk swaar op jou hart druk, 'n groot bekommernis, kan jy dit ook net noem en uitlig. As mens aan die toekoms dink, is daar ook in ons harte begeerte wat soos 'n jong spruit deurbreek oor ons deelname aan God se toekoms. En wanneer jy van so iets bewus word, kan jy ook net dit vir die Here sê. Ons hemelse Vader, dankie vir hierdie dag. Dankie dat ons net weer onsself daaraan kan herinner dat U weet wat ons nodig het. U sorg vir ons. Ons kan net kyk na die voeltjies en die natuur, dan word ons ook daaraan herinner. Dankie dat U daar is vir ons en dat U lief is vir ons. En ons sit dalk met verskillende dinge hier, Here, maar ons vind vrede en hoop daarin dat U by ons is, dat U ons raak sien, dat U ons heeltemal ken. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen.
Kom ons loof die Here nou met twee liedere. Die eerste lied wat ons gaan sing is Prys die Here, en ons sing dit staande saam. Die tweede ene is My hande hef ek op na U. Kom ons sing dit saam. Prys die Here vanuit die hemele, prys die Here alle engele, prys hom son en maan, prys hom alle sterre, prys die Here in sy grote naam. Die Here van die aarde af, uit die see, van die berge af, prys hom bome, diere, plante en riviere, prys die Here in sy grote naam. Prys die Here, alle volke saam, mans en vrouwe, prys die Heer se naam. Prys om koningsvorste, oud en jong te same, prys die Here in sy grote naam. Is my Here, en ek prys die naam, is verheerlik, oor my loflied aan, Heer die majesteit, strek oor aard en hemel, is my Here, en ek prys die naam. Is my Here, en ek prys die naam. Loof die naam en buig voor U, want U is Heer, die koning van my hart. Ons gaan net in na die volgende slide, Johannes, asseblief. En dit is nie bemoedig nie, as nooit sies meer my hart. Vra dat jy dink aan 'n keer toe jy angstig was. Wanneer laas was jy angstig oor iets? En hoe het dit jou laat voel? Hoe het jy voel dit in jou lyf? Hoe het jy gevoel toe jy so angstig was? Hoe het dit jou geaffekteer? Ek was al angstig toe ek in my kar sit in die garage en ek dink my kar is in reverse, maar ek het hom nie lekker afgedruk genoeg nie, so toe sy eindelik in eerste, en mens kyk terug, en dan sien jy gaan eindelik vorentoe. Gelukkig het ek nie in die muur vasgeruid toe nie, maar dan voel mens nogals angstig, dit is nogals erg, en mens is verlig as dit nie gebeur nie, as jy nie in iets vasry nie. Ek was ook al angstig toe ek en 'n vriend op Malawi meer was, en ons word toe uitgevat op 'n bootjie. Dit is soms so houtstom wat hulle so half uithol,
So jy is al klaar 'n bietjie versigtig, want op daai meer is krokodille en seekoeie. Toe gaan ons nou uit met die bootjie om hulle te gaan kyk en jy ry 'n hele end. Maar ek hoor al by mense dat jy moet maar seker maak, jy moet maar vir hulle vra as daar genoeg petrol in, want hulle toets dit altyd, hulle vat jou sommer net. En ek vra toe vir die ou daar, maar is hier genoeg petrol in? Hy sê, ja, moenie worry nie, alles is onder beheer. En ons ry so toe een hele stuk en hier begin ons, toe hoor ons nie, hier die petrol raak min. Toe staan ons en toe sit ons vas in so gras wat ook daar in die meer is. En dis toe juist waar die krokodille is en jy sien die seekoeie net so, hulle loer vir jou en dan gaan hulle onder die water. So ek moet sê, daar was ek ook nogals angstig. Dis 'n belewenis, maar jy is bly as jy daar uitkom en jy leef. Maar ja, dit was nogals 'n belewenis. So as jy ooit daar kom, maak seker, kyk maar dalk self, is al petrol. Dit was nogals 'n story. Maar ek moet sê, nie alle stres en angst, 'n bietjie angstigheid is sleg nie. As jy byvoorbeeld moet leer vir eksamen, dan help 'n bietjie stres jou om te begin leer, om nie net niks te doen of eerder series te kyk of so nie. Ook as al gevaar is, dan is stres iets wat mens ook 'n bietjie kan help, anders gaan jy dalk in die moeilikheid kom. Ons almal ervaar dit soms, dis deel van menswees. As daar nuwe situasies kom, verandering, of as daar 'n uitdagende of gevaarlike situasie is, dan ervaar 'n mens angs. So ons moet nie dink dis verkeerd om soms 'n bietjie stres en angs te ervaar nie. Dit is nie noodwendig net iets slegs nie, dit kan eintlik ook goed wees. Maar dit raak eintlik 'n probleem as dit nie meer produktief is nie, as jou liggaam angs begin oordryf, so jy's baie angstig, selfs al is daar nie regtig 'n rede, 'n logiese rede vir hoekom jy moet wees nie. Daar's nie regtig 'n gevaar nie, maar jy het daai erge angs. Of as angs meer gereeld voorkom as wat dalk nodig is. En dan praat 'n mens van 'n angsversteuring. Dit begin negatiewe invloed hê op jou daaglikse lewe. Dan moet mens eintlik ook sê, ek kort dalk hulp, ek moet dalk professionele hulp kry. So as jy soms so 'n bietjie angstig of gestres is, is dit nie 'n probleem nie, maar as jy heeltyd is gedurig, dan is dit 'n teken. En ons is besig met 'n reeks 7 weke as entrepreneurs van hoop. En vanoggend dink ons na oor die tema dat entrepreneurs van hoop leef eerlik met hulle angs. En ons gaan uit Lukas 22 lees van vers 39 tot 53. En dit gaan ons help om oor hierdie tema na te dink. En ons kyk ook, wat het Jesus gedoen toe hy intense angs ervaar het? Ons leer by Jesus ook oor ons angs en wat ons daarmee moet doen. Kom ons bid net saam voor ons die gedeelte lees. Here, dankie dat ons nou uit u woord uit kan lees. Kom praat met ons daardeur, deur u gees. Kom help ons om te hoor wat u ons wil sê. En kom help ons om te leer by Jesus. Jesus, u het vir ons op baie maniere kom help en kom wys hoe ons ook moet lewe. Maar u help ons ook met wat ons moet doen as ons angs ervaar en dalk intense angs. Dankie dat u so lief is vir ons, dat u mens geword het en u het vir ons vrygekoop en baie lyding deurgemaak. En ons weet dit was nie maklik nie, dit was 'n moeilike roete, verskriklik moeilik, Here. Ons kan net dankie sê. Bid dit in Jesus naam. Amen. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling van vers 39 af. Hy het vertrek en soos gewoonlik na die Olyfberg gegaan en die disippels het hom gevolg.
Toe hy by die plek aankom, sê hy vir hulle, bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Hy het toe 'n entjie van hulle af weggestap, ongeveer 'n klip gooi ver, gekniel en gebid. Vader, as u wil, neem hierdie beker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. Daar het 'n engel uit die hemel aan hom verskyn en hom versterk. Hy is deur intense angs oorval en het nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos druppels bloed op die grond geval. Toe hy na sy gebed opstaan, gaan hy na sy disippels en vind hulle van droefheid aan die slaap. En hy het vir hulle gesê, waarom slaap julle? Staan op en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Jesus was nog besig om te praat, toe kom daar skielik 'n menigte aan, en die man wat Judas genoem word, een van die 12, het voor hulle uitgeloop, en nader gekom na Jesus om hom te soen. Maar Jesus sê vir hom, Judas, is het met 'n soen dat jy die seun van die mens oorlewer? Toe diegene wat saam met hom was, sien wat gaan gebeur, sê hulle, Here, moet ons hulle met die swaard aanval. Daarop het een van hulle die slaaf van die hoofpriester getref en sy regter oor afgekap. Maar Jesus het gesê, hou op daarmee. Hy het die oor aangeraak en die man genees. Jesus het toe vir die leierpriesters en die bevelvoerders van die tempelwag en die familiehoofde wat teen hom opgetrek het gesê, het julle met swaarde en knippels uitgetrek soos teen 'n rower. Ek was daagliks saam met julle op die tempelterrein en tog het julle nie 'n hand op my gelê nie. Maar dit is julle uur. Nou regeer die duisternis. Ons lees net tot so ver. Hierdie teksgedeelte wat ons vanoggend gelees het, is deel van 'n breër gedeelte in die Lukas Evangelie. En dit gaan oor die verhaal van Jesus se lyding. Jesus is nou baie vinnig op pad na die kruis toe. En dit strek van Lukas 22 vers 1 tot 23 vers 56. En die fokuspunte van hierdie breër geheel is Jesus se laaste paasmaal saam met die disippels. Jesus se arrestasie en verhoor en dan ook sy kruisiging. En vanoggend se gedeelte is Jesus in Getsemane en hy gaan daarna toe om te bid. En binnekort gaan hy gevange geneem word en dan ken ons die res van die storie. Hy is dan op pad kruis toe. So dis 'n moeilike pad van erge lyding en sy dood wat naby gekom het. En Jesus worstel in hierdie gedeelte met sy Vader oor die wil van sy Vader. Ons hoor dit is 'n ons kan sommer half aanvoel hoe intens dit vir Jesus moes gewees het. Jesus gaan een kant om te bid en om tyd met sy Vader deur te bring. En hy sê vir die disippels, hulle moet ook bid, want 'n moeilike tyd lê vir hulle ook voor. Maar mens hoor dat as Jesus dan weer by hulle kom, het hulle geslaap. Hulle droefheid en dit wat voor lê was net te veel vir hulle. Hulle was heeltemal uitgeput. So hierdie mens hoor net so hoe moeilik was hierdie omstandighede vir Jesus en die disippels. Ek dink soms kan 'n mens dalk vergeet wat Jesus deurgemaak het alles so na die kruis toe vir ons. Ons kan soms half gewoond raak daaraan. Maar hierdie gedeelte het net vir my weer herinner, wat het Jesus alles deurgemaak, selfs net op pad daarna toe. Jesus wys vir hulle en vir ons, sy volgelinge vandag, met hierdie gebed ook, waar kry 'n mens ware krag en hoop, ook as die omstandighede so moeilik is? Waar kry 'n mens krag om gehoorsaam te bly aan God se wil in hierdie wêreld? Jesus wat gekniel het, dui ook waarskynlik daarop dat hy baie ernstig gebid het. Dit, ons hoor, hy vra sy Vader om
as dit sy wil is, die lydensbeker van hom af weg te neem. So ons hoor, dis wat Jesus gevra het, hy wil nie daardie pad van lyding, hy wil nie so sterf op die kruis nie. So Jesus is eerlik daaroor, hy sê dit, hy sê, dit, ek wil nie, asseblief, as dit moontlik is, vat dit weg van my af. So, Jesus is eerlik, hy onderdruk nie sy broosheid nie, hy probeer nie 'n dapper held wees nie, hy is eerlik, hy is broos, hy is bang, hy is bekommerd. En wat vir my ook uitstaan is, al is dit so moeilik, al worstel Jesus oor die wil van sy vader, vra hy nog steeds, nogtans, laat u wil geskied, nie my wil nie. En ek moet sê, dis nie maklik nie. Jesus kom met hom op niet aan sy vader se wil. En dit is nie maklik om dit te bid. Ons allemaal sal weet, dit is soms moeilik om dit te bid. Want jy weet, jou wil kan dalk verskil van God se wil. Jy weet, jy gaan dalk 'n bietjie moet verander oor hoe jy dinge dink as jy dit bid. Jy gaan dalk anders met optree as wat jy dalk self sou wou. En ek dink dis ook moeilik omdat ons soms dink ons weet wat is die beste of wat moet gebeur. Maar as mens dit bid, dan sê mens eintlik mens gee oor. Jy gee beheer oor. Dit is nie altyd maklik nie. Maar al is dit moeilik, leer Jesus ons om die wil van ons vader te soek, om gehoorsaam te wees, ook al is dit nie maklik nie, of al, selfs al gaan dit teen ons grein in, sekere dinge, dat ons nog steeds daarna sal soek. En dit was vir Jesus moeilik, hy wil sy vader se wil doen, maar dit wat dit behels, is net so baie, dit is net so verskriklik, en dit laat hom intense angs ervaar. So dink daaraan, Jesus ken angs. Jesus het intense angs ervaar. Wat beteken dit vir jou, as jy daaraan dink? Jesus word dan ook deur 'n engel versterk, en hy bid dan nog ernstiger. So mens hoor, hoe 'n stryd dit was. Jesus het erge angs ervaar, en hy bid dan nog ernstiger. Hy worstel met sy vader. Maar ek dink 'n belangrike ding is, Jesus bly nie stil oor sy angs nie. Soms dink party mense, mens kan nie eerlik wees by God nie. Mens moet eintlik net 'n goeie voetjie voorsit. Jy moenie broos wees nie. Maar Jesus wys vir ons, ons kan eerlik wees oor ons angs, oor dit wat ons ook soms heeltemal oorweldig. En ons hoor dat Jesus' sweet soos bloeddruppels op die grond geval het. Dit sê vir ons verder, dit was regtig intens, dit was regtig moeilik vir hom. Dit sê ook vir ons, uiteindelik gelei, dit het so baie van hom gevat, om so te worstel. Emosioneel en verstandelik het dit hom eintlik uitgeput, om so te moet worstel met dit. Dit vra baie van Jesus om sy wil met sy vader sin te belyn, om gehoorsaam te wees daaraan. Hy weet dat as hy dit bid, gaan hy moet optree soos die vader wil, nie soos hy wil nie, hy weet dit. Maar dan is die wonderlike ding ook dat dit is juis in gebed, deur eerlik te wees oor sy angs, deur afhanklik te wees van sy vader, wat Jesus hoop en krag kry, en ek sal self sê ook vrede kry, om dan op te staan daar, en dit te gaan doen wat van hom verwag word. So ja, dis nie vanuit homself en sy eie krag, en net inspanning wat hy dit gaan doen nie. Hy sê eintlik, ek wil nie dit gaan doen nie, help my. Eintlik asof hy sê, op my eie gaan ek hierdie pad wil stap nie. Ek het u nodig.
En ons kan baie by dit leer. Soms wil ons dinge self doen, of ons weet, die Here vra van ons om die evangelie te gaan uitleef, of om lief te wees vir ander, selfs ons vyande. En ons is nie altyd lus vir dit nie, ons voel nie altyd, ons kan dit selfs eers doen nie. Maar Jesus wys vir ons waar ons bron van krag lê. Dis God wat ons verander en in staat stel om sy wil te kan uitvoer. Ons moet dit onthou. En sy openheid teenoor die Vader maak dat die Vader hom ook vul met hoop en vrede wat groter is as sy intense angs. Dis groter as dit, dit oorskadu dit en daarmee kan hy sy roeping gaan uitleef. En hierdie tyd waarin ons is, is 'n tyd wat ons laat stres met tye. Daar's verskillende dinge wat maak dat ons stres. Ons stres soms oor ons gesondheid, ons stres dalk oor die toekoms, dalk as mens mense werk verloor, stres jy. Jy wonder oor jou kinders dalk, of familielede in alle dele van die wêreld. En met tye raak mens angstig. Dit oorweldig mens. Mens voel dit aan mens se lyf. Maar hierdie gedeelte nooi ons uit om nie ons angs self te probeer hanteer nie. So kom, ons wees eerlik met ons Vader oor ons angs en wat ons uitdaag, wat vir ons moeilik is. Kom ons wees eerlik en kom ons maak tyd, soos Jesus, om net tyd te spandeer met ons Vader. Ons maak soms tyd vir baie ander dinge en dit help nie altyd nie. Ons is baie op ons fone, ons kyk baie series, maar op die ou einde put dit ons ook uit. Ons rus nie, dit gee nie vir ons altyd daai krag wat ons werklik nodig het nie. Dit vorm ons nie altyd op die manier hoe God wil hê ons gevorm moet word nie. So, mens kan sulke dinge doen, maar mens moet nie van God vergeet nie. Mens moet tyd ook met God spandeer. Jesus stel vir ons die voorbeeld. Mag ons nie deur angs verlam word nie, maar hoop kry en krag kry, sodat ons kan gaan leef as entrepreneurs van hoop in hierdie wêreld. Op ons eie wil ons dit nie doen nie. Op ons eie raak ons baie maklik in 'n gemaksone vasgevang, waar jy maar net doen wat vir jou goed is en lekker is. Maar ons moet verder as dit kyk. Ons moet streef om gehoorsame Christene te wees elke dag. En ons is hier met 'n doel. Ons het 'n taak, ook al is dit moeilike omstandighede. Ons moet 'n verskil maak. Ons moet regtig die evangelie na mense toe bring. Ons moet Jesus verteenwoordig. Ons moet hoop versprei. Die hele idee met hierdie reeks is eintlik dat 'n entrepreneur sien probleme of probleme of nood raak, maar stop nie daar nie. 'N entrepreneur kyk tot agter dit, na watter geleentheid is daar, en dan begin 'n entrepreneur met iets. En dit maak 'n verskil. Dit spreek mense se behoeftes aan. En so, as ons dan daaraan dink, en ons dink aan ons roeping, dan kan ons ook sê, as entrepreneurs van hoop, moet ons geleenthede raak sien. Daar is nood, daar is probleme, ons kan nie almal help nie. Net soos 'n entrepreneur, een entrepreneur kan nie almal se behoeftes aanspreek nie. Maar daar is sekere behoeftes, wat die entrepreneur weet, hieraan gaan ek iets kan doen. Ek gaan 'n diens kan lewer, of ek gaan hierdie produk op die mark bring. So moet ons ook onderskei. Die Gees moet ons help, ons moet soek daarna, waar is daardie geleenthede? En ons gaan dit nie net van self kry nie, ons moet afhanklik wees van God, ons moet luister, ons moet onderskei. En soms is dit ook goed om saam met ander medegelowiges dit te doen, saam te onderskei, saam te bid, saam te luister. So al is mens nie by mekaar altyd in hierdie tyd nie,
moet ons steeds maniere vind om by mekaar uit te kom, mekaar kontak, saam bid. Daar is ook, die tegnologie help ons ook. Mens kan bijvoorbeeld ook saam zoom, dan sien jy mekaar. Ons moet nog steeds dit onthou. Ons kort mekaar, ons is deel van die liggaam van Christus en saam moet ons een verskil maak. Die ding is ook as ons bid, dat God se wil moet geskied. Beteken dit nie, ons kan nou agter oor sit en ons hande vou nie. Dit is eintlik juis ook, dat ons dan sê, ons wil deel wees, dat u deel wees daarvan, dat u se wil op die aarde geskied. Ons wil medewerkers wees. So my sê ook dan eintlik, gebruik my, hier is ek. So kom ons vra dit ook. Kom ons bid saam. Here, vanoggend is ons weer herinner daaraan dat U is daar vir ons, U is lief vir ons. Ons kan eerlik wees ook oor die moeiliker emosies, ook oor ons angs. Here, dankie dat ons na U toe kan kom. Ons is sondig, maar deur Jesus kan ons met vrymoedigheid na U toe kom. Jesus, U tree ook vir ons in. Die Gees tree ook vir ons in en dit gee vir ons hoop en vrede. Here, dankie dat U ons ook wil gebruik in hierdie wêreld. En U gee vir ons die hoop en die krag wat ons nodig het om dit te kan doen. Here, kom verander ons denke, kom vernuwe dit deur U Gees. Help ons om te streef na U wil, om te sterf aan onsself. Om U koninkryk eerste te stel, om dit te soek. Here, ons kan weet, U sal ons nie los nie. Niks kan ons skei van U liefde nie. U is daar vir ons. Ek bid vir almal wat dalk voel, U is ver weg, U is stil. Vir die wat oorweldig voel dalk nou, met angs. Here, U kan ons uit die diepste, donkerste put weer uittel. En ek wil ook getuig daarvan vir die wat dalk wonder daaroor. Die Here is getrou. Die Here los ons nie. Die Here help ons en die Here is lief vir ons. Dankie dat ons hierdie dinge kan weet. Jesus, U het vir ons kom wys met U lewe en ook U lyding en sterfte aan die kruis. Ons dien 'n liefdevolle Vader. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen. Daar gaan nou geleentheid wees vir die gee van die dankoffers.
Lyk my ons het 'n paar diakens nou bygekry om Martin. Mooier as oom. Ons slotlied is Wat 'n vriend het ons in Jesus, en hierdie lied herinner ons ook so aan daai wonderlike wete dat ons altyd na ons Vader toe kan gaan. Kom ons sing dit saam. En Jesus, hy wat in ons plek wil staan, wat een voorrecht om gedurig in gebed na om te gaan. Hoe verweer ons soms die vrede, ontvang die seën van die Here en gaan uit met sy vrede. Gaan leef as 'n entrepreneur van hoop en weet dat die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou sal wees en bly. Amen. Ons sing nou die lied Gaan dan heen en dit herinner ons as ons gestuurd is, ons moet nou gaan leef soos God van ons vra. Kom ons sing dit saam. Van God drie enig sal vir ewig met jou wees.